Het jy al ooit gedink hoe 'n enkele sin 'n hele wêreld van betekenis kan oopsluit? Wel, vandag duik ons in presies so 'n sin diep uit die boek van Eksodus. Dit is 'n antieke bloudruk en ons gaan dit woord vir woord uitmekaar haal om die diep simboliek te ontbloot wat daarin versteek lê. Kom ons spring weg. Hier is dit, Eksodus 26 vers 1. Met die eerste oogopslag, ja, lyk dit maar net soos 'n lys van materiale vir 'n paar gordyne. Maar dit is soveel meer as dit. Dis 'n goddelike opdrag aan Moses, 'n superpresiese bloudruk vir 'n heilige ruimte, waar elke liewe detail, elke draad, elke kleur propvol betekenis is. So, dis ons missie vir vandag, om hierdie digte opdrag stuk vir stuk uit te pak. Ons gaan kyk na die materiaal, die kleure, die kunswerk, en ons gaan sien hoe hierdie antieke woorde 'n ongelooflike tapestrie van betekenis weef, wat, glo dit of nie, vandag nog met ons praat. Goed, maar voor ons by die gordyne self uitkom, moet ons eers die gebou verstaan waarvoor dit bedoel was. Hierdie hele bloudruk was vir die bou van die tabernakel. Die tabernakel was dus nie sommer net 'n tent nie, glad nie. Dink daaraan as 'n mobiele heiligdom. Dit was die fisiese bewys van God se teenwoordigheid by sy mense terwyl hulle deur die woestyn geswerf het. So dit moes heilig, spesiaal en natuurlik, propvol betekenis wees. Reg, kom ons spring terug na daai vers en kyk na die heel eerste materiaal wat genoem word. Dit vorm die absolute fondament van hierdie heilige gordyne. En dis nogal fascinerend, né? Die boodskap begin met die materiaal self. Voor enige kleur of patroon eers ter sprake kom, is die basis 'n doek van reinheid en geregtigheid. Die fondament van hierdie heilige plek is letterlik gebou op spierwit, suiwer linne. So, stel jou nou hierdie rein wit doek voor. Op hierdie basis word die volgende laag detail ingeweef. 3 baie spesifieke en kosbare kleure. En soos ons nou gaan sien, was die keuse van hierdie kleure alles behalwe toevallig. Elkeen van hierdie kleure is met 'n spesifieke doel gekies om 'n aspek van God se karakter te kommuniseer. Saam skilder hulle amper 'n teologiese portret direk op die stof van die heiligdom. Kyk bietjie hierna. Blou, die kleur van die lig, van die hemel, verteenwoordig die goddelike. Dan kry jy pers, 'n ongelooflike duur kleurstof in daardie tyd, wat gereserveer was vir konings. Dit simboliseer God se absolute heerskappy. En dan skarlakaanrooi, die kleur van bloed, wat natuurlik wys op offerande en versoening. So, op 'n doek van pure reinheid word die hemel, koningskap en offerande saamgeweef. Dis nogal kragtig. Goed, ons het die doek, ons het die kleure, maar ons is nog nie klaar nie. Nou kom ons by daai laaste, mees ingewikkelde element wat op hierdie gordyne geborduur moes word. Die kunstige werk. Die geribs was dus baie meer as net mooi versierings. Hulle was simboliese wagte. Hulle teenwoordigheid op daai gordyne het 'n baie duidelike boodskap gestuur. Die ruimte wat hier binne is uitsonderlik heilig. Dis die domein van God self en dit word bewaak. So, nou het ons al die aparte stukke van die legkaart, kom ons sit hulle nou saam om te sien watter ongelooflike beeld hulle skep wanneer alles bymekaar kom. Stel jou die proses stap vir stap voor. Die laag van betekenis bou net op mekaar. Eers die reinheid as basis, dan die karakter van God wat in kleur uitgedruk word, en laastens daardie hemelse bewakers wat die heilige ruimte beskerm. En hier is die deurslaggewende punt. Hierdie ongelooflike kunswerk was nie vir die publiek bedoel nie. Dit het die mure en die plafon van die allerheiligste gevorm, die mees gewyde ruimte van almal, en net die priesters wat diens gedoen het kon dit sien. Dit was 'n heilige grens, ryk aan betekenis. En dit som ons ontdekkingstog perfek op, né? Ons het begin met iets wat soos 'n eenvoudige inkopelys gelyk het. En deur elke element te ondersoek, het ons 'n diep en lewendige prentjie van heiligheid, goddaligheid en aanbidding ontdek. Dit los ons met 'n laaste en nogal 'n diep gedagte. As soveel bedoeling en betekenis in die gordyn van 'n antieke tent ingeweef kon word, hoe doelbewus is ons vandag oor die ruimtes wat ons as heilig beskou? Dink bietjie aan jou eie kerk of jou huis of selfs net 'n stil hoekie vir gebed. Watter simboliek, watter betekenis bou ons in die plekke wat regtig vir ons saak maak? Dis beslis iets om oor na te dink.